Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Sondag, die 18 Junie 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel die rapport kortliks. En ja, ek is weer in oranje geklee. Daar's 'n rede daarvoor. Die voorblad van die rapport, vloede. Kevin, gee my kinders aan. Derrick, dis 50-50 of hy ooit sal opstaan. Oud bok veg in staatshospitaal. Nadine, kry hom met blauwe hande. Annelie, Vrystaat tot Venus in Gerda se kop. Dokter sê die kans dat die oud springbok, Derrick Hougaard, wakker word uit die koma waar hy tans is, is net 50%. Hy is in 'n hoë sorgeenheid van 'n staatshospitaal in Pretoria. Hulle wil in hierdie stadium nie enige iets vir enige iemand oor sy situasie sê nie, maar het gaan glad nie goed met hom nie. Die 40-jarige Hougaard is verlede saterdagoggend in 'n ambulans hospitaal toe nadat sy vriendin, die sangeres Nadine, hom bewusteloos in sy huis aangetref het. Die bron het gesê, hy was blykbaar die vorige aand by 'n kerkdiens by die NG Kerk Moraletta Park. Nadine was nie saam nie. Baie sterkte vir Derrick Hougaard. Suid-Afrikaners koop al hoe minder krag by munisipaliteite, deels omdat hulle weens beerdkrag vir groot dele van die dag, in elk geval, nie elektrisiteit verbruik, nie. En, ook omdat al hoe meer mense belê in sonkrag, om minder afhanklik te wees van Eskom. Dit veroorsaak daardie krimpende groep, wat heeltemal van munisipaliteite en Eskom afhanklik is, al hoe meer moet betaal, om die kragverskaffer se oorhoofse kostes te dek. Dit blyk uit 6 munisipaliteite se voorleggings die afgelope week, aan die nasionale energiereguleerder, oftewel NERSA, wat hulle tariewe met meer as die riglyn van 15.1% wil verhoog. Les Renkontrei, direkteur van elektrisiteit in Kaapstad Metro, het gesê, die volume krag wat die metroraad verkoop, het die afgelope dekade met gemiddeld 1.5% per jaar verminder. Die tempo van inkrimping is egter besig om te versnel. Dit is dalk COVID-19 se skuld dat meer mense as gewoonlik van jaar weens griep in die hospitaal beland. Die aansteekkoers van die griep is hoër weens die publiek se verswakte immuniteit, sê professor Cheryl Cowan, hoof van die Nasionale Instituut vir Oordraagbare Siektes, oftewel NIOS, se sentrum vir respiratoriese siektes en meningitis. Volgens NIOS styg die getal griepgevalle sedert April in al 9 provinsies met die Wes-Kaap en Gauteng wat die swaarste daaronder lê. 'N Groot konsentrasie van die griepvirus word veral in skole en werksplekke aangemeld. 3 huisgesinne is donderdag van die dak van hulle huise gered nadat vloedwater hulle in die woonplek in die Wildsee omgewing vasgekeer het. Inwoners sê rondom 7:00 die oggend donderdag kon skoolkinders nog die rivierkie in hulle omgewing oorsteek op pad skool toe. Enkele minute later was die vloedwater egter te hoog. Kevin Petersen sê die water het met 'n spoed gekom. Binne 'n minuut se tyd toestyg hy water tot heephoogte. Hulle sê hulle het aanvanklik probeer om die water uit hulle huise te hou deur die onderdeure toe te druk, maar gou was die watermassa's te groot. Die inwoners is twee in 'n reddingsbootjie gelaai en toe na 'n saal geneem waar hulle kos en klere gekry het en medies ondersoek is. Teen 14:30 was die laaste bootjie uit. By rapport se besoek Vrydagmiddag was die inwoners besig met opruiming, yskaste, meubels, beddens en terwielisiestelle was onder die besittings wat beskadig is. Al die inwoners het teen daardie tyd reeds alternatiewe verblyfplek gehad. Baie sterkte vir daai mense in die Weskaap. Die Suid-Afrikaanse Nasionale Bloeddiens het minder as 5 dae se voorraad beskikbaar en doen 'n dringende beroep op skenkers om dit 'n hupstootjie te gee. Bloed en bloedprodukte kan van iets anders gemaak word. Nee, so sê Kinsami Mhlongo die SANBD se woordvoerder, 'n enkele donasie kan tot 3 lewens red. Bloed kan in geheel oorgetap word of geskenkte bloed word in 3 dele geskei. Dit is plasma wat hoofsaaklik aan trauma en brandpasiënte gegee word. Bloedplaatjies vir kanker en bloedmoeder pasiënte en rooi bloedselle vir erge bloedverlies. Minder as 1% van Suid-Afrikaners is gereeld bloedskenkers en 'n eenheid bloed kan net 42 dae geberg word. Kom mense, laat ons almal gaan bloed skenk, hulle het dit nodig. Met haar bloeiende man op die agterplek van hulle Ford Everest het 'n vrou van Askam in die Kalahari voet in die hoek gesit om die 180 km na die naaste mediese hulp in Appington in 'n uur kaf te draf. Sy laat dit toe sy man
ander is verlede donderdag aand deur 'n 24-jarige verdagte geskiet wat by die vleiskamer langs hulle huis ingebreek het. Die koel is deur Andrei se regterlong. Sirene van Deventer tel die dae wat sy glo vas haar man se ontvoerders gaan hom binnekort gaan vrylaat. Gerko van Deventer word die afgelope 6 jaar deur 'n groep van Al-Qaeda in Mali aangehou. Sirene wat in Swellendam woon, moes hulle seun wat nou 12 jaar oud is alleen grootmaak. Tydens rapport se besoek was Sirene opgewonde oor die nuus dat die ontvoerders aangedui het dat hulle binnekort 'n besluit sal neem oor of hulle hom gaan vrylaat. Paarkie wat daarvan verdink word, dat hulle waterkenner bedwelm en sy keel afgesny het, het sy bankrekening leeg getrek nadat die bank nie gehoor gegee het aan sy lewensmaat se versoek om sy bankkaarte te kanselleer nie. Cynthia Teck van Rietfontein Pretoria sê die bankstate van Andrei Print wat 54 jaar oud is, haar lewensmaat, toon dat die vermeerde moordenaars sy bankkaart gebruik het en vir inkopietogte, dobbelary, drank en hotelverblyf van honderde duisende rande aangegaan het. Die Weskaapse premier, Ellen Winde, steur om min aan kritiek van die nasionale regering oor sy besoek aan Amerika. Hy sê dis sy plig om handelsbetrekking in belang van werkskepping en ekonomiese groei te beskerm. Boonop het hy die departement van internasionale betrekkinge en samewerkende regering vooraf van sy besoek ingelig. Winde in die afvaardiging wat die Weskaapse LER vir finansies, ekonomiese geleenthede, Mariel Wegner, insluit was die afgelope week in die VSA om onder meer by Amerikaanse politici te pruit dat Suid-Afrika sy voorkeur handelsposisie moet behou. Verteenwoordigers van die Weskaapse handelbevorderingsagentskap is saam op die reis. Die Karibeker kampioen, die Pumas se verdediging van hulle titel is steeds op dreef nadat hulle die haaie gisteraand in Durban getroef het. Die Cheetahs is meer spesifiek deur die legendariese Roan Pienaar staan egter vierkant in hulle pad. Jimmy Stonehouse, die Puma breier, was gister 'n trotse man na sy span se vasbytsege oor die haie. Ons het nie die diepte om somme veranderinge aan die span aan te bring nie, maar die ouens gee net nooit moed op nie. Soos wat die verdediging toe die haie 25 fases teen die einde aan mekaar gesit het bewys, ons het hulle eenvoudig keer na keer teruggeduik van ons doellyn af, het hy gesê. Dit is geloof, Puma geloof. Ons het voor verlede naweek 10 Griekwas 4 wedstryde agtereenvolgens verloor, maar al 4 net. So ons glo, ons kan dit dan wen, ongeag of ons tuis of weg van die huis af speel. Die Pumas het 26 punte gehad en die Haie het 20. Baie geluk aan die Pumas span. Advertensie van Netwerk 24. Teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel for you. Advertensie van Makro. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.